Luisteraars, vandag die 25ste Junie 2026. My boodskap van môre is aan julle. Hoe is julle lewe met Vader? Het jy geluister na al my boodskappe? Vader sê 'n skielike ding kom oor julle. Nou ons weet ons is nou in die tyd van die profesie. Wat Vader ook gesê het, hy gaan sy verbond uitrig oor sy volk. As ons nie luister na sy insettinge en sy verordeninge nie, het hy ook vir jou gesê, bring hy die swaard oor jou. Dit staan in die woord in Matteus 10 vers 34. Ons sien wat hulle wil doen die 30ste. Is jy gereed? Is jou lewe met God reg? Hou jy sy Sabbat? Nou hoeveel keer wat ek julle waarsku volk? Vader sê in Hebreërs 10 vers 28, as jy die wet van Moses verwerp sonder die ontferming van getuienis 2 of 3, sterf jy. Met ander woorde, as ons nie die Sabbat hou nie, maak hy jou dood. Klaar. Vader het gespreek. Is jou lewe voor God reg? Is jy nog besig om die tempel van hom te beskadig deur jou gedrinkery, jou gerokery, Ja, julle weet wat ek wil sê. Julle rondgeslapery. En hierdie geld vir vrouens ook. Want ek hoor van soveel mans daar buite wat op straat is, wie se vrou gevat het, geloop het. Hierdie kom oor die volk. My waarskuwing vandag is, volk, is jou lewe voor God reg? Het jy al gekom voor Vader en verootmoedig? As jy dit nie gedoen het nie, is dit nou die tyd om te bid. Dis tyd dat julle by mekaar moet kom en bid. Want Vader het gesê, bid dat julle vlug nie op die Sabbat of in die winter plaasvind nie. Maar hierdie volk is 'n hardnekkige volk, 'n volk met 'n ongevoelige hart. As ek luister na al die gerugte wat hulle stuur, hoekom kan dit nie vir my 'n waarskuwing wees nie? Maar vlug ek nie. Want Vader het vir ons insetting en verordeninge gegee om te doen wat hy vir ons gewys het deur sy knegt Moses in die wet. Maar leraars van kerke het jou weghou van die wet. Maar ek kom vanmôre vandag voor julle. My volk, 2 Kronieke 7 vers 13. Kom voor Vader en verootmoedig. Kry jou huisgesin reg. En wanneer hierdie grimmigheid gebeur in hierdie land, bly in jou huis totdat dit verbygaan. Bly in jou huis totdat dit verbygaan, sê Vader in die woord. Mag elkeen van julle na hierdie boodskap luister vandag. Julle kan my skakel by 064 9466 312. En my volk, my naam is Frikkie Roubach. Ek is baie lief vir my mense, maar ek sien die hardnekkigheid van hierdie volk. Hoeveel te meer sien Vader dit nie. So my gebed gaan uit vanmôre, volk, wie 'n oor het om te hoor, luister. Shalom en 'n geseënde dag aan elkeen van julle.